Maar oor wil jy nie sit nie, anders gaan my nek seer word. Net vir jou, net vir jou. Maar ek is jammer, ek is nog steeds langer langer as ons. Langer as ons. Maar dit is tyd vir Kubersake Fokus, julle, en vandag kry ons vroue 'n slag 'n kans. Verlede week het die lieflike Lindy Strydom hier by ons gekuier en Renée Keiser van Duyk het laat weet sy borrel behoorlik. Wat 'n tonic. En Yvonne Kreer het geskryf, "Ai, dit was nou lekker, amper so lekker soos hierdie." So spontaan ons Lindy, weer eens dankie vir 'n propvol bitter lekker program. En so van bitter lekker gepraat, Corlie, die mense was mal oor jou kos. Soos altyd. Ja, jy het natuurlik die bord uitgelek. Ons kan dit op kamera te sê nie. Nou hoop julle het almal die beesvleisbredie probeer. Ons het verlede week 'n foto op sosiale media gedeel van almal voor en agter die skerms in die kombuis. En toe lyk dit asof net Dawie kos kry. Nou onthou julle daai foto? Ja, ek onthou, Nou ja. Johannes Labuschagne het opgelet. Ek sien Dawie kry 'n bord kos en 'n glas wyn, maar die ander moet die kos deel. Julle program is uitstekend. Dankie daarvoor. Nou, moenie bekommerd wees nie. Ons kan ons die mense laat weet almal kry Almal kry inderdaad. kos. Almal kry kos. Ek kan getuig daarvan, want ek is altyd so 'n paar kilogram swaarder elke keer as ek hierdie stel verlaat. Nou Leona Du Plessis het ook gereageer op dieselfde foto en gesê: "Mooi foto. Sjoe, Dawie en Leon, julle is omtrent omring met al die mooi dames, mal oor ontbytsake." En dit lyk of ons as gevolg van daai foto hulle bietjie skrik op die lyf gejaag het, want waar is hulle nou vandag? Die een ry fiets en die ander een is iewers op die water, maar ons is volgende week weer terug saam met hulle.